Butterfly, nou, soos slim geskryf is, die muziek kan invul. Klink soos een skoenlapperkie wat af. En ek moet sê, ons twee Doula girls is baie. Mooi julle daar achtergrond sang maak, hy is speciaal. Charles van Vons, weer eens, die man sy stem leen hom so tot, ek denk dat sal my saamstem, tot John Lennon sy muziek. En hy gaan hier volgende liedje vir ons kom sê, misschien een van ook van die bekendste liedjes van John Denver. En hy het geskryf vir sy vrou. Is ek recht? Nee. Was omtrent Annie in die jaar. Ja, ek net sing Annie. Annie's song. So bekend. Senses like a night in the forest.
Sterf aan asemnood, of je valstanden inslik, of je uitspreek. Want, dit is daar liedje met die verskrikkelijke baie en vinnig gebore 925 van Dolly Parton. Singing. Dit kan al die woorde hoor, nee. Dit is amazing, dit is nie blablabla. Wacht dan.
Nou, nou gaan jy ons so 'n bietjie kans moet gee, want ons het nou so 'n bietjie konstruksiewerk hier nodig. Pieter, ek dink jy gaan moet afklim. Jy gaan nie so in die speel. Ons moet net nie die maar jy aan aan jy moet net jou mic gee. Neem het stil bly. Goed. Ons Philip sê ek moet vir almal sê ons doen vir julle silwer draadjies en goue lyntjies. Dankie, dis die, nie die sonskyn sisters. Julle vier baie mooi, dis lekker om sulke harmonie te sing. Ek dink die dag mense oor so lekker bietjie uit as jy dit bedoel. Magda, jy is weer eens volgende en weer ons hy jou lekker besig vanaand. Hierdie
is ook een baie, ek sê elke keer so besondere liedje, wat is die liedje so baie sê, wil jy gauw so iets oor dit sê? Ja, ek dink die meerderheid van die mense wat hier sit, ons het groot geword in die era waar daar vir jou kleren gemaakt is, nee? Ek onthou baie goed toe ek graad 1 toe gegaan het, ek is vroeg school toe, en contrary to the evidence on stage today, was ek 'n baie klein ou dingetjie. En die kleinste ou truitjie in die winkel het nie vir my gepas nie, en my moedertjie het deur die nag vir my 'n trui gebrei, toe ons agtergekom het, maar dit gaan môre baie koud wees wat ek skool toe gaan. En dis hoe dit was, so daar is jou klere gemaak, en dit was fijn, en allemaal was happy met dit. En die liedje gaan daarover. Ek dink dit was een van haar eerste liedere wat daar bekend gemaakt het. Dit was, ja. Coat of Many Colors. Back through the years, I go wandering once again. Back to the seasons of my youth. I recall the box of rags that someone gave us, and how my mama put those rags to use. They were rags of many colors. Every piece was small, and I didn't have a coat, and it was way down in fall. Mama sewed the rags together, sewing every piece with love. She made my Kallies, dankie Magda. Nou is dit tyd vir 'n groter. Want baie min mense weet dit, maar wel, ek dink die jong mense wat vanavond gesin het, gaan ook as jy vir 'n vrou nou, wie het hierdie lied oorspronklik bekend gemaak, dan gaan hulle sê, "Play House Lean Dion." Ek sê nie, maar ek sê nie, want sy het ook opgeneem.
En dis wat al hier, ek was 'n jong mens onthou Whitney Houston was en nog verder terug. Nee. Maar dit was Dolly se liedjie. I will always love you. Okay. Ja. Let's try. If I should stay, I would only be in your way. So,
groot musiek, nee. Ja, dit vooral de techniek. Dus ik kom mensen zang nemen. Ja. Dit is. Dus ik kom mensen zang nemen. Dit is een voorbeeld van wat kan gebeuren als je bij Philip Kosis een zangschool is. Maar ik moet zeggen, het is een tough act to follow. Want dit was zo'n hoogtepunt, allemaal het opgespeeld. Ja. Maar jullie kan gerust blij sit vir die. Nou, John Denver is baie naam in my hart. Ek en Philip, ons ene wat ons deel is kennis van muziek in opzichte van pop muziek van die era waar ons groot geword het. En John Denver se goed was, toe ek nou eerste jaar op universiteit was, was dit Top of the Pops. So die eerste liedjie wat ek ooit geserenade het vir die girls by Dickies was Country Roads. So toe Charles net vanavond begin met Country Roads, toe begin die einde weer. Maar, so, a gitaar was nog altyd my metgesel en Philip het al gesê dat hy in situaties beland het waar daar nie een klavier was nie. Nou, een klavier is een moeilike oukie om rond te dra. Maar gitaar kan nie hoor als jy invat. So, hulle sê as jy gitaar het, nee, then you've got a friend for life. So hier is ek. En dis ook om ek liever gitaar speel. Ek het een klavier by my huis, maar Philip kon speel om so dan en wat. Net om die stof af te kry. Kyk hoe hy nog werk. En hierdie spesifieke lied wat ek nou gaan sing, is my gunsteling Denver lied. Interessante ding was, hulle was nie van een gewone koolsuis, hulle was van een stadskoolsuis. Jy weet, hulle is dat ene maar van buiten kan afgeven. Maar hulle kon sing, dit moet ek sê. Ja,
Dit is nou tyd vir die proofs, soos hulle sê. Dan ek het vroeger vir hulle sê, ons het nou twee voorbeelde van die selle liedjie. So, hier kom hy nou weer, letterlik met die naam op, Here You Come Again. Dit is my nie met al die naam. Ek wil hier sê. Dit is jou skuld, dit is jou skuld, dit is nie ons skuld. En dan gaan julle die verskil kan hoor. Maar jy het baie moeilik sing, Annelies. Is ek haar ek te vallig. Ons gaan ons beste toe, ons het dit. Ek sê mens groot voetspore om te volg nou. Laat ek toe vallig. Goed, jy gaat ons. Ons gaan ons sjip sjip. Hier is die weergawe, Katie Perry en Casey Musgrave. Jy moet net helemaal jou eie maak. Stefanie, wat jy vanavond nog net een keer die bevoorst was, wat is dit of wat met haar microfoon? Is hy af? Ja, is af. Oh man. Maar nou gaan jy opmaak daarvoor. Dat sy ons in van sy solo en Annie gaan hier en daar samen daar van die backings in sy. Die rense liekie wat eindelijk allemaal als grond verskuivend is, want dit praat so ietsie oor vrouwenrechte en ook oor vrouwenmishandeling, as ek reg nie, as my so dan maar kyk. Die naam is Little Sparrow, luister as het belief na die woord. Little sparrow,
Die liedjie se naam is Today. Ek wil hê julle na die liedjie luister vir al die jong mense.
Julle is baie keer so besig om te werk dat jy vergeet om te leef. Jy moet gaan en jy moet luister na die voeltjie in die boom. Jy moet sien die klein plantjie wat groei. You must live in the moment today. Annelies kom nader om ons lied te sing, interessant, John Denver het in Estonia en China gaan optree, en ek denk hy wil een boodskap oordra, en die mens het respect daarvoor, dat ons allemaal weet, dit is een communistische land, en hy het hierdie lied gaan sing, wat so baie spreek, tot die mens om te sê, maar, daar is soveel communicatie, nie verbale communicatie,
En ek dink die groot boodskap wat ons almal moet uitdra is die boodskap van liefde. Ja, en ek dink ook ons almal is baie familiar met hoeveel negatiewe goed daar deesdae op sosiale media voorkom. En ons vergeet dat the small everyday deeds by ordinary folk is that keeps the darkness at bay. Dit is liefde vir ons medemens en omgee vir ons medemens wat ook lig en liefde weer in die lewe inbring. I haven't seen all there is to see, but I've seen quite a bit. I've seen things I'll always remember, some things I wish that I could forget. I haven't quite been around the world, but I've been around the block. I know that distances are meaningless, like the hands that move around a clock. And I know that love is everywhere, always safe, always true, and exactly where it comes from is where it's going to. Kijk, lyk het vir my baie rustig, so, niemand lyk het baie op pad is om uit te gaan, weg te doen of te vlug. Hierdie volgende lied, Derek, is, jy moet so ietsie van dit vertel, want ek weet nie vir so baie van die lied nie, ek ken hom nie so goed nie. As jy daai stokkie daar voor jou kan kry, dankie. Terwyl hulle my nou bezig om te stel, ek wil net vir die personeel van Ivory Manor sê baie dankie. Thank you guys, thank you so much, you staff and members of the team.
Het is lekker om die plek geïdentificeerd te worden, en dat is de ene reden om ons nog steeds concerten hier aanbiedt. Vertel ons iets van die dieren, van Sai. Het is een beetje zachter, een beetje ouder. Ik wil zien hoe het is. Het is een beetje zachter. Die lied is geschreven door John Denver nadat hij en zijn vrouw uit elkaar uit is. En dit klinkt alsof hij alleen in een kamer gezet heeft. Toe hy die lied geskryf het in sy eensaamheid. En dit is eintlik 'n hartseer lied, maar wat baie emosies dra en meeste van Denver se goed is. So Denver skryf nie 'n baby chocolates nie, hy skryf ordentlike goed. So hierdie lied kan julle hoor, het hom na in die hart gelê vir verskeie redes, maar dis maar die eensaamheid en die alleenheid en dat hy sy vrou verloor het. Lewe dag. Cold here in the city, it always seems that way, that I've been thinking about you almost every day. Thinking about the good times, thinking about the rain, thinking about how bad it feels alone again. I'm sorry for the way things are in China. I'm sorry things ain't what they used to be. More than anything else, I'm sorry for myself. Cause you're not here with me. My friends all ask about you. I say you're doing fine. I expect to hear from you almost anytime. They all know I'm lying, I can't sleep at night. They all know I'm dying down deep inside. I'm sorry for all the lies I told you. I'm sorry for all the things I didn't say. But more than anything else, chains I put on you. And more than anything else, I'm sorry for myself. Living without you. Marius en Angelique, dis die eerste keer hulle met die saam sing. Maar hulle gaan ons 'n verskriklike besondere lied sing met die naam van There Was Jesus. Hoor net die pragtige woorde ook van die lied. Hulle gaan saam met my stem, hulle stemme werk uitstekend saam. En ek dink ons nog meer van hulle saam. Kan jy Jomanda, ek gaan jou help. Ek wil vir jou. Angelique, wat sê jy? Ander plek wat jy aan sê daar. Dit klopt hier weg gestuurd. Ik doe het terug. Kijk, zo daar.
Every time I try to make it on my own, every time I try to stand and start to fall, all those lonely roads that I have traveled on, there was Jesus. When the life I built came crashing into the ground, when the friends I had were nowhere to be found, I couldn't see it then, but I could see it now. There was Jesus. In the waiting, in the searching, in the healing and the hurting, like a blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, where I've been, this man who needs amazing kind of grace, for forgiveness at a price I couldn't pay. I'm not perfect, so I thank God every day. There was Jesus. There was Jesus. In the way, in the search, open your eyes. There was Jesus. In the fire, in the earth. There was Jesus. On the seas and on the waves, jullie het al kan doen, is raak gesien vanavond hier nie. Maar hy is ons muismeester. As jullie wonder wat is een muismeester, Okker is so dierbaar, hierdie skerms behoort aan hom, en dit is een scriptrouwer, wat hy vir ons doen, so as enige ou vastzak, kan hy op een van hierdie skerms kyk, en Okker sorg dat die woorde die heeltyd op die rechte plek is, en dis nie so makkelijk, so hy sit net soveel en concentreer, soos enige met anders, geef hom lekker applaus, dit sê van baie. Ek het gedink dit is gepas dat ons vir die man van oor die water vraag. Hoorie, wat is jy? Jy pas op met een landbouwstory, dan kan een landbouw doen in Dubai. Wat verbou hulle daar? Of wat precies het jy daar gaan doen? Is het een lange story? Kijk, want ek het al altijd gewonnen. Jy nou sê, of Aline het my gesê, jy gaan so dit doen met landbouw. Toe denk ek, jyne, die bobberhol groei daar verskrikkelijk hoog, weet jy. So ek kan nie dink wat jy daar gaan doen nie, as het ons het nou hierdie binnenshuise kwekerij, en daar goed is, is dit? Ok, en
En julle betrokkenheid is nou maar om hulle 'n bietjie touwys te maak. Hulle het 160,000 hektaar se is 'n landbou vir hom. 160,000 hektaar. Dis nogal baie vir Bongersvol, ja. Jy kan later van meer detail vra, as jy dalk in môre is die 37 grade wat hulle voorspel. Nee, dit is wat hulle voorspel vir môre. En ek en Annelies is ook voorreg om 11 uur te moet gaan sing in Montana. En dit is my gelyk het, is die bietjie van die aftak wat toegebou is daar, daar gaan nie regtig ligreeling wees nie. So ek gaan in my faf te klerk. Dan gaan jy warm kry en ek gaan koud kry. Ek het net al gekom op die laai vlaghuis. Ek dink dit was heel gepas dat ek vir hierdie man gevra het wat vanaand 'n groot bydrae gemaak het. Ek dink jy gaan jou bed gaan deur middeldeur slaap vanaand om af te sluit met hierdie my gunsteling liedjie van hierdie man, John Denver, en dit is Sunshine on My Shoulders. My shoulders makes me happy. Sunshine almost all makes me cry. Sunshine on the water almost always makes me high. If I had a day that I could give you, I'd give to you a day just like today. And if I had a song that I could sing you, I'd sing to you to make you feel. On my shoulders makes me happy. Sunshine in my eyes can make me cry. Sunshine on the water so lovely. Sunshine almost always makes me cry. If I had a tale that I could tell, sure to make you smile.
60's muziek, dus je speciale verzoeken, het mag hier het maar bekeurig aan die leerlingen, misschien komen we dit na. Mooi veilig rijden en kijk nog lekker samen. Dankjewel.